Lekker, boys. Nou, baie mense vra altyd, hoekom radio raps? Okay. Want ons is 'n fucking radio. Ons het nou eers daarby uitgekom, maar ons is 'n radio. Okay. No jokes, legit, ons het 'n jingle. Beautiful. Ons kan alles doen. Alles. Ek het nou shit, ek is legit, ek het hierdie dingetjie, oorfone. Okay. En ons gaan dit doen, ons gaan 'n live stream doen, live radio. Noem hulle dit in die biz. Okay. Allemaal, ons kan mense oproepe vat. Ons kan nou, Potty het vir my gesê, hy gaan vir Nasie op die lyn hou, dat hy moet ons chat, ons hoor hoe gaan met hom. Nasie, jy's reg vir môre. Well, at the end of the day, I'm always ready. The question is, are you ready? And on the other hand, are we both ready to be ready for being ready? Cheers. Bye. That's it. Boys, en ek joke nie. Dit is letterlijk, ons is full on legit. Okay. Ons gaan van die grootste radiostasies in die wereld, Radio Raps, FM, International. Ons alles, ons het investors, ons het al advertenties, mense wat gaan adverteer. I'm not joking. Hallo, ek is Paul van Paul's Clutch and Brake. Het jy al met 'n Cressida karavaan gesleep jy nou opdraande? Daar is min dinge wat so lekker ryk, soos 'n clutch wat brand. As jou clutch moe toe is, bel my Paul by 0800 Clutch. Dis 0800 Clutch. Thanks Paul, een van die eerste ouens gewees. Okay. Boys, so julle moet asseblief intune. Okay. Môre is die woensdag 5de, nee ek lieg, 5 uur. Okay. Môre 5 uur, dis die 1ste april, vang ek jou, klaar. 5 uur môre, dis 'n happy hour, ek gaan 'n lekker lang kase laai drink, en julle ook. Kom in, en ons kom op YouTube live, ons fokkie rond, en ons vier die heel eerste launch van die Radio Raps live radio. 2.1985 FM. Of net op YouTube live. Okay. Sien uit. Fuck, was my jingle?